En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Jy al ooit gehoor iemand sê of het jy dalk al self gesê, ag, as ek maar net geweet het. As ek dit geweet het, as ek dat geweet het, as ek die geweet, dan het ek, dan sou ek, dan sal ek. Dan wou ek nog. Ja, dis maar hoe ons is, né? Ek onthou toe my pa afgesterf het, toe was die woorde wat my ma gesê het, hy het my nie eers gegroet nie. Nou, ek weet nie hoe wat my ma verwag het, my pa moes weet, hy moet haar nou groet nie, maar ja, ek dink as ons maar net geweet het. En ek weet nie wat dit is wat jy moet weet of wat ek moet weet nie, maar ek weet een ding, en dit is dat ek en jy moet voorbereid wees op die verrassingkies, oor die klein dingetjies, dit wat ons nie geweet het nie, en tog in ons lewe gaan gebeur. Daarom is dit belangrik dat jy en ek op 'n plek sal wees waar ons kan sê, Here, ek is voorberei. Maak my hart reg, maak my gesindheid reg. Laat ek as mens nie onverwags vervang word nie, maar voorberei wees op dit wat ek nie weet in die lewe nie. En aan U die lof en die eer gee vir die manier waarop U my voorberei het om dit te mag hanteer. Here, dankie dat ons voorberei kan wees op dit wat ons nie weet nie. Al die lof en die eer kom U toe. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.